Hallo en welkom hier by Farm Space. Excelsior Boeredag, somer oesdag. Ek praat bietjie met Bestbier, sien Klaas en Weetsagent, daar so in Bloemfontein. Ons luister bietjie. Gou so lyk dit. Tjoepie, goeie dankie met jou. Ja, doodstil, rustig, dinge hardloop. Ja. Gee my gou 'n vinnige oorsig voor ons begin. Bestbier, wie is julle, wat doen julle alles? Bestbier is 'n maatskappy in Bloemfontein. Ons vervaardig landbouimplemente en dan het ons die Klaas en Deeds handelaarskap by. Ons doen minus en planters en Allen massa aardappeluithalers wat ons van oorsee af invoer van Kanada af. So sê vir my uit, jy praat van vervaardig van implemente. Dis nou byvoorbeeld soos hierdie skraper wat hulle hier agter het. Ja, dit is een van ons topverkopers, 'n goeie produk. Ons bou hom al seker vir 8-9 jaar hier in Suid-Afrika. Yes. Verkoop baie van hom. Die regering help ons wat dit dan betref, want hulle hou nie die paaie in stand nie. Baie boere doen paaie met hom, konture met hom, waaiwalle met hom. Hy kan artikuleer soos hy agterwiele kan draai. Dit beteken hy beweeg 'n baan na links of 'n baan na regs agter die trekker uit. Of hou nie van hoe jy hom wil hê. Ja, so hou jy direk agter die trekker te werk hier. As jy nou hier kyk, hy kan so 1.8 meter buite die kant van die trekker werk. Of hou nie direk buite die trekker te werk hier wat nogal so kwaai voordeel het. Hy so wil daar en ja. Hy so wil hy hier so en dan line homself op. Ja, en hy kan nogal skuins werk, so hy is baie lekker om konture te doen. Ek dink dit is 'n moet vir enige boer op die plaas. Waarvan ek hou is, julle het al, ek neem aan dit nie aan die heel begin so gelyk nie, nee. Dis nou maar al hierdie versterking soos julle oor jare geleer het, ja. Hoe om hom beter te maak. Ja, nee, hy het nie baie verander nie, moet ek eerlikwaar sê, maar hy het al redelike versterkings bygekry. Ons, hy weeg soos wat hy hier is, so 'n bietjie oor die 2 ton, as dit hou so 550 liter se water in die twee wiele, en dan kan hou nou gewig in die agterste balk en hy binne onder sit. Dan het hy nou 'n bietjie hefboom aksie. So dat jou lem bietjie beter in die grond kan druk. Dan weeg hy so 3.5 ton, sal ek sê. Sy ou nou werk. Loop hy lekker met so 100 120 kW trekker. Want dis nou basies soos wat hier voor hom ja. Is seker reg. Ja, Klaas Arion 610. Is 'n SIS, TR4 final ja. Machine 107 kW. DPS engine in. Lekker is op hierdie trekkers 3 jaar, 3000 uur waarborg. Daai tel baie nê. Nee. Dit tel baie. Ek dink nie daar's 'n gelyke op die stadium aan ons in die land. Ek dink nie ander fabrikate is bereid om so ver te gaan op 'n warranty nie. Dit sê nogals dat Klaas en Kempston hulle nekke uitsteek en sê dis 'n kwaliteit produk en hulle pad saam met hou gaan stap. 3 jaar, 3000 uur is nogals lank. Nou sê gou vir my, jy praat van TF4 final. Wat is die van my persoonlike opinie en dit is net 'n opinie. Ek dink nie dit dra meer waarde nie want dit was so 6 jaar terug gewees, is laat jy wil nie TF4 final gaan nie, want dis net nog iets wat verkeerd kan gaan, ons diesel is vuil ensovoorts, ek wil eerder T2. Wat is die boere se opvatting op hierdie stadium rondom die TF4 finals? So ver gaan dit redelik goed met die trekkers wat ons het wat loop, ons het regtig moeilikheid hier, ons stok natuurlik die AdBlue by ons, so ons maak het gerieflik vir die boer, ons die AdBlue pompie wat hou by sit om te maak het as hy kwantiteit moet hanteer, dat hy dit makkelijk hanteer. Ek stem saam, op 'n stadium was dit so gewees dat ou nie noodwendig daai tegnologie in Suid-Afrika wil hê nie. Want daar is bietjie meer challenges rondom dit. Dis iets ekstra wat jy moet rondry. Maar die feit dat hulle 3 jaar 3000 uur waarborg gee, sê vir jou dat hulle die produk back en dat hy goed werk. Die brandstofbesparing is baie. Ons gaan later oor so 2 weke gaan ons aan Bloemfontein 'n bietjie 'n demo hou. Dan gaan ons nou 'n paar van die ander fabrikate teen ons trekkers laat gaan en dan gaan ons nou sommige old school ploeg trek en sien wat die brandstofverbruik verskil het. Seker oor so 2 weke voor die einde van April gaan ons in Bloemfontein hou. Vali Ossie gulle. Ons gaan dit daar by hulle op die plaas hou. Ons gaan hierdie ene hardloop en dan gaan ons die 620C ook hardloop. Ja. Hy is klein bietjie swakker as dit, maar dit is nou daai low emissions, dis maar die old school tegnologie, kom ons noem dit nou maar so. Net om te kyk hoe goed hou hy regtig kersvas teen hom en hoeveel beter is hierdie ene. Want ek moet sê daar is dan maar 400 000 rand se prysverskil tussen die twee trekkers. So dis 107 kW en daai is 103 kW, hulle is bitter naby aan mekaar. So vir die regte boer is dit nie moeite werd. Jy moet onthou hierdie is GPS ready en 'n ou kan Isobas inplak en daai klas van goed waar 'n ou nou op baie ander goedkoper modelle nie GPS ready het nie. So dit raak so 'n bietjie complicated hang af wat 'n ou wil doen. Ek sien uit om daai te sien. Dit kan nog vir my baie interessant wees. En dan die Deeds wat hulle nou weer teruggekom het, so hulle is daarom nou hulle sê wat 'n jaar en 'n half of so wat hulle nou al die Deeds agentskap het. Ja. Wat jou ervaring tot dusver met die trekkers?
goeie trekker, hy is so 'n bietjie goedkoper, Kempston, so ooreenkoms met Klaas en Deetsvaar is maar eintlik dat ons is nie sterk as het kom by jou onder 100 kW trekker en jou oopstasie trekkers, die Klaas kan op die stadium nie vir ons haai, of ons bied die product aan nie, hy is die koste effectief vir die Suid-Afrikaanse markie, so tot en met 100 kW kan ons die Deets trekker verkoop. Hulle het 'n geskiedenis van dat het 'n goeie trekker is, hy het net nie baie goeie geskiedenis in Suid-Afrika, het hy goeie handelaars het nie. Hoe sê hulle, sy man, sy pa het net nie heeltemal so lekker uitgewerk altyd. Ja, maar ons het hom nou al wel omtrent vir 2 jaar, as ek nou so vinnig moet skat by ons, en ons het al net soveel van hom soos wat ons van die Klaas trekker verkoop het, verkoop, want ek meen, dit is maar net jou groter kwantiteit trekkers wat verkoop, is nou ons maar die kleiner trekkers. En is er geen nonsens trekker, ek meen, is liewers en ratte en ja, redelijk mooi. Eenvoudig, baie vriendelijk om te operate. 20 spoed radkas, 81 kW. Die crawler gear is nog eens een lekker voordeel vir baie ouwens en hy kom standaard met dit uit. Wet clutch natuurlijk, is een ideale trekker om mooi toerusting te werk hierdie. En nou kyk nou so 750 plus BTW vir die trekkerkie. 2 jaar, 2000 uur waarborg. Awesome. Gous, baie baie dankie. Dankie. Right, so dit is Gous van Best Beer in Bloemfontein. Klaas Deets agentskap en hulle vervaardig implemente. Ook, ons gaan kyk of ons by die ploeg ding kan uitkom, dat hulle die dieselverbruik toets en so voort. Ek sien uit daarna, het kan cool wees. Dis hier van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.